Goeiedag. Parasha 29 Acharemot, na die dood, as ook hierdie week weer saam Parasha 30 Kedoshim, wat beteken heilig of afgesonderd nummer 1. Ons Torah lesing vir die week is in die Torah, die gedeelte wat ons saam bestudeer is Levitikus 16 vers 1 tot Levitikus 20 vers 27. In die Haftara, Esegiel 22 vers 1 tot 19, as ook Amos 9 vers 7 tot 15. In die Bridesha, die Nieuwe Testament gedeelte, Hebreërs 9 vers 11 tot 28, 1 Korintiërs 6 vers 9 tot 17, Matteus 15 vers 10 tot 20 en 1 Petrus 1 vers 1 tot 16. Die 29ste gedeelte uit die Torah en die 6ste lesing uit Levitikus word genoem Acharemot, wat beteken na die dood. Ons gaan bykie later kyk na Kedoshim, die 30ste. Maar die naam Acharemot, wat beteken na die dood, hierdie naam is afkomstig van die eerste woorde, van die eerste vers, van die parasha of gedeelte in Levitikus 16 vers 1 wat sê, en Yahweh het met Moses gespreek na die dood van die twee seuns van Aaron, wat gesterf het toe hulle voor die aangezicht van die Here nader gekom het. So die Torah gedeelte of hierdie week beweeg ons van die voorafgaande instructies rakende die rituele reinheid, die tahor, om die tragische voorval in herinnering te roep van Nadav en Avihu, die twee seuns van Aaron, wat doodgemaak is toe hulle vreemde vuur op die wierook altaar, die goue altaar gebring het tydens die inwijding van die tabernakel in Levitikus 10 vers 1 tot 2. Hierdie is weer eens 'n bevestiging en 'n waarskuwing hierdie week, dat slegs diegene wat afgesonder, heilig en rein is in die teenwoordigheid van Abba Vader mag kom. Omdat Aaron se twee seuns met vreemde vuur voor die aangezicht van Abba Vader gekom het en daar 'n vuur van die aangezicht van Abba Vader uitgegaan en hulle verteer en hulle gesterf het, het Abba Vader Moses verder beveel om Aaron opdracht te gee dat hy slegs een keer per jaar op die 10de dag van die 7de maand in die allerhoogste mag ingaan. Hierdie dag word genoem die dag van versoening, en in Hebreeus word het genoem Yom Kippur. Hierdie dag is deel van Abba Vader se vastgestelde tye, sy bepaalde tye of feestye, soos Abba Vader dit vir ons gee in Levitikus 23 vers 26 tot 31, waar hy sê, maar op die 10de van die 7de maand is dit die versoeningdag. 'N heilige vierdag moet dit vir julle wees, dan moet julle julle voorootmoedig en aan die Here 'n vuuroffer bring. En op daardie selfde dag mag julle geen werk doen nie, want dit is 'n versoendag om vir julle versoening te doen voor die aangezicht van die Here julle God. Want elkeen wat hom op daardie selfde dag nie voorootmoedig nie, moet uit sy volksgenote uitgeroei word. Ook elkeen wat op daardie selfde dag enige werk doen, die siel sal uitgeroei onder sy volk uit. Julle mag geen werk doen nie, dit is 'n ewige insetting vir julle geslagte en al julle woonplekke. Let wel, die woord sê, dit is 'n ewige insetting vir julle geslagte en julle woonplekke. Nou die vraag is, hoe kan hier staan, dit is 'n ewige insetting, as die Nuwe Testament sê, ons hoef nie meer Abba Vader se feeste of sy vastgestelde tye of selfs sy sabbate te vier nie. Wat bedoel jy, hoe, waar staan dit? Hoor gou wat staan in 1 Kolossense 2 vers 16 tot 17, daar staan, daarom moet julle nie dat iemand vir julle voorskrywe wat julle moet eet en wat julle moet drink, of dat julle die jaarlikse feeste of die nuwe maan feeste of die sabbatdag moet vier nie. Dit is alles, maar net die skaduwee van wat sou kom. Die werklikheid is Christus. So baie word hierdie verkondig dat ons hoef nie meer die sabbat of die feestdag of die vastgestelde dag van Abba Vader te vier nie, want dit staan nie so. In die leefstyl Bybel vir vroue staan dit ook.
die woord sê dan duidelijk. Ik meen die woord sê duidelijk en die Bijbel sê die woord. Moet niet dat iemand vir julle voorskrywe wat julle moet eet en drink nie, of dat julle Abba Vader se jaarlikse feeste of Sabbatdag moet vier nie. Die 83 vertaling sê ook, laat niemand julle dan oordeel in spijs of in drank, of met betrekking tot een feest of nieuwe maan of Sabbat nie. Hoor hoe mooi sê die 83 dit. Moet niemand dat julle kan oordeel in spijs of in drank of met betrekking tot een feest of een nieuwe maan of een sabbat nie, wat een skadebeer is van die toekomstige dinge, maar die lichaam behoort aan Christus. Dan sê die King James, wat baie nabij is aan die oorspronkelijke Bijbel, sê, let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of an holiday, or of the new moon, or of the Sabbath days, which are a shadow of things to come by the body of Christ. Met andere woorden, hoor gou die vertaling van die tekstvers uit die oorspronkelijke woord van Abba Vader. Do not let anyone judge you in eating or in drinking, or in part of a feast, or of the new moon, or of the Sabbath, which are a shadow of the coming things but the body of Christ. Nou, gaan kyk jy hierdie in context, sal ons sien dat Paulus skryf aan die gelowiges van Kolosse. Met andere woorde, die wat Abba Vader, hy skryf aan die gelowiges, die wat Abba Vader sy woord onderhou het en wat glo in Yeshua ons verloser. Hierdie kinders van Abba Vader was baie geoordeel deur mense, omdat hulle juist Abba Vader sy instructies gehou het. Soos wat ons vandaag, baie van die kinders van Abba Vader, geoordeel word wat Abba Vader se feeste, sy Sabbat onderhou. So Paulus sê vir hierdie gemeente, as ons mooi lees, let no one judge you but the body of Christ. Met andere woorde, laat geen mens julle lei nie, behalwe die lichaam van Yeshua. Met andere woorde, doen soos die lichaam van Yeshua geleer is, om uit die woord van Abba Vader te leer en daarvolgens te wandel, en moenie dat die wat buite staan, die wereld, julle oordeel nie. Paulus sê juist vir hulle, julle is gehoorsam, julle shema Abba Vader se woord, soos die lichaam van Yeshua veronderstel is om te wees, maar moenie dat enige iemand julle oordeel, omdat julle die feeste van Abba Vader of die Sabbat onderhou nie. Jy sien so baie mense glo, die wet of die instructies van Abba Vader het weggeval na Yeshua se kruisiging, maar my vraag is, watter wet of watter instructie het dan weggeval? Mag ek dan nou steel omdat Yeshua gekruisig is? Het die Sabbat weggeval omdat Yeshua gekruisig is? Nee, die woord sê dat selfs in die 1000 jaar as Yeshua op aarde gaan regeer, sal die Sabbat en Abba Vader se feeste onderhou word. Abba Vader is dieselfde gister, vandag tot in ewigheid, Hebreërs 13 vers 8, Maleagi. Abba Vader het nie vir Moses op berg Sinai die huwelikskontrak of die wet of die ketubah, soos ons het ken, gegee, en toe later gedink, o jete, dit was een fout, en gedink, hy sal eerder sy seun stuur, dat daar nie meer wette is nie. Alles wat Abba Vader geskep het, is goed, en Abba Vader maak nie foute nie. Voor Adam en Eva nog gesondig het, het Abba Vader al een verlossingsplan gehad vir my en jou. Yeshua self sê in Matteus 5 vers 17, daarom moet nie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. So kom ons gebruik een praktiese voorbeeld in vandagse termen. Ons landwet sê, ons bly ons hier soms in Afrika, ons landwet sê, ek mag nie vinniger as 60 km per uur in 'n 60 km zone ry nie. Sou jy 110 km per uur in 'n 60 km per uur zone ry, is jy besig om die wet van die land te breek. Want as die verkeerskonstabel jou vandag vang, gaan hy of vir jou toesluit, of hy gaan vir jou meer as 'n R2000 kaartjie gee, fine gee. Sou jy die fine kry van R2000 en ek kom na jou toe en ek sê vir jou, yes, ek weet jy het verkeerd gedoen, jy het nie besef jy jaag so nie, moenie worry nie, ek sal hierdie fine vir jou betaal, want weet jy wat, ek is lief vir jou. Ek vat dan die fine en ek skeer hom op nadat ek hom betaal het.
Die prijs is betaal, jij is vrij. Niemand het op daardie stadium jou even in een ander land gaan sit, jy bly nog steeds in Afrika. Jij is vrij van die kaartjie wat jy gekry het op die spoedgrens wat jy oorskry het. Jy is baie dankbaar en blij, maar die ding is, klim jy jou terug in jou kar, is jy nog steeds in diezelfde land, met diezelfde rails, en jy mag nog steeds niet 60 km per uur rij in een 60 km zone. Omdat ek het die fine kom opskeer, ek het nie die wet kom vernietig wat sê, jy mag vinniger as 60 km per uur in een 60 km rij nie. Ek het die fine kom opskeer. Jaag jy weer verby die speedkop en hy keer jou en jy jaag weer 110 op die 60 in die speedkop. Jy sê, hoorie, wat denk jy? Hoekom denk jy dat jy die wet opgeskeer omdat iemand het vir jou betaal het? Die wet is nog daar en Yeshua het nie die wette kom wegvat nie. Jy sien, wanneer ek binne in een verbond, wanneer ek in verbond is met Abba Vader, dan sê ek uit dankbaarheid, dankie, dankie. Want Abba Vader se seun, Yeshua, het die fyn wat eintlik my dood was, want die loon van die sonde is die dood, hy het op sy skouers gevat sodat ek kan lewe. Nou gaan ek die verbond, die wet of die instructies gehoorsaam, want ek is lief vir hom. En kan jy hierdie groot liefde van Abba Vader sien? Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. So mag ons Abba Vader, mag ons as tabernakelskinders van Abba Vader honger wees na sy waarheid en doen wat hy van ons vra. So in die eerste gedeelte in Parasha 29, en ons gaan later kyk na Parasha 30, so in die Torah gedeelte vir Parasha 29 hierdie week, sien ons in Levitikus 16 vers 1, die groot versoeningsdag, in Levitikus 17 vers 1, net een offerplek, in Levitikus 17 vers 10, verbod om bloed te eet, jy word verbod om bloed te eet, Levitikus 18 vers 1, die instructie met betrekking tot huwelikszake en keisheid. Dan die gedeelte in die haftra vir die week in Parasha 29, soos ek sê, ons gaan Parasha 30 en ons later in die week kyk. Die haftra gedeelte wat saam bestudeer word, sien ons behels in die Esegiel 22 vers 1, die bloedstad sondes van Jerusalem. Die gedeelte in die Bereshia, wat in Parasha 29 bestudeer word, behels Hebreërs 9 vers 11, Yeshua as hoë priester, 1 Korintiërs 6 vers 12, ons lichame is die lede van Yeshua, Matteus 15 vers 10, Yeshua sê, nie wat in die mond ingaan, maak die mens onrein nie, en hoe baie word hierdie gedeelte aangeraak, om te sê, so ons gaan bykie daarna kyk in die week. So Abba Vader gee vir Moses instructies, en Abba Vader sê in Levitikus 16 vers 2, spreek met jou broer Aaron, dat hy nie te eniger tyd moet ingaan in die heiligdom nie. Hy kan nie net eniger tyd ingaan nie. Binne kan die voorhangsel voor die versoeningsdeksel wat op die ark is, sodat hy nie sterwe, want ek verskyn in die wolk op die versoeningsdeksel. Jy sien, Nadav en Avihu het Abba Vader met vreemde vuur genader. Hulle het Abba Vader nie geshema en Abba Vader se duidelike instructies uitgevoer nie. En dit het hulle lewe gekos. Hulle het die grense van dit wat heilig en rein is oorskry en opgetree onheilig en onrein. En jy kan nie Abba Vader so nader nie. Jy kan nie in ongehoorsaamheid met onreinheid Abba Vader nader nie. Met ywer het Nadav en Avihu in 'n toestand van onreinheid volgens hulle eie geregtigheid opgetree en geglo. Dit sal okay wees, dit sal aanvaarbaar wees vir Abba Vader. Nadav en Avihu het met 'n onvanpaste wierookoffer na Abba Vader se teenwoordigheid gekom. Maar nou sê Moses vir Aaron, nou sê Abba Vader vir Moses om vir Aaron te sê om 'n gepaste wierookoffer van aangename geur vir Abba Vader te bring. Op hierdie feestelike dag is Aaron toe beveel om ook 'n mikwa, 'n bad te vat, om hom met totale wit linne aan te trek, totaal al in wit linne. Daarna is hy opdrag gegee om 'n bil as 'n persoonlike sondeoffer te slag.
Aaron moest toe wierook neem om binnen die allerheiligste te brand, voordat hy die bloed van die sondeoffer 7 keer voor die ark van die verbond besprinkel het. Aaron herhaal hierdie prosedure deur gebruik te maak van die bloed van een van die 2 bokke wat per lot gekies is om as sondeoffer te terwille van die volk of die kinders van Israel geslag te word vir versoening. Daarna moes Aaron meer van die offerbloed neem en die goue altaar, na die goue altaar en die ander toerusting, hy moes hierdie bloed offer, hy moes van die bloed neem en die goue altaar en die ander toerusting van die tabernakel gesuiwer het. Later is die vet van die offers ook op die brons altaar in die binnenhof verbrand, alhoewel die vel en die vleis heeltemal buiten die kamp moes verbrand word. En nadat Aaron die tabernakel gesuiwer het, het hy na die poort van die binnenhof gegaan en albei hande op die kop van hierdie ander bok gelê. Hierdie bok was aangedui as die Azazel, 'n naam vir die beskuldigende engel. Die beskuldigende engel wat uit die hemel uitgegooi is. Terwyl hy al die sondes en oortredings van die kinders van Israel bely het, het moes Aaron dit doen. Hierdie sonde bok of Azazel is echter nie geslag nie, maar is die woestijn in verdryf en al hulle ongeregtighede is na 'n onbewoonde land uitgedra met hierdie sonde bok. Uiteindelik keer Aaron terug na die tabernakel, hy is gewas met nuwe klere aan en bied 2 brandoffers aan, een vir homself en een vir die kinders van Israel, om die suiweringsproses te voltooi. Hierdie uitgebreide instruksie van Abba Vader is vir die kinders van Israel en die dag van Yom Kippur moes elke jaar gehou word en was gehou selfs toe Yeshua op aarde was. Dit was alles rigtingwysers na hom. So vandag is daar so baie mense wat glo Yeshua het hierdie kom wegvat met die prys wat hy betaal het aan die kruis. Meeste mense glo vandag ons kom voor Abba Vader, ons kan net voor Abba Vader kom staan, net wanneer ons wil en hoe ons wil, amper soos wat Nadav en Abihu gedink het. En soos ons wil, solank ons hart net rein is. Daar is selfs so baie mense wat hulle sondes regverdig met hierdie woorde. Abba Vader, ken my hart. Inteendeel, Abba Vader sê in Jeremia 17 vers 9 tot 10, bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit, wie kan dit ken? Ek die Here deursoek die hart, toets die niere, om aan elkeen te gee na sy weë, volgens die vrug van sy handelinge. So dink daaroor. As jy glo, alles wat jou hart sê, is okay. Of jy regverdig jou sondes, deur te sê, Abba Vader, ken my hart, is dit nie gevaarlik nie? As jy glo alles wat jou hart sê is okay, noem vir my geloof wat het nie glo nie. Almal glo dat jou hart rein moet wees, elke geloof glo dat hulle hart moet rein wees voor hulle God. Wat maak die priesterlike bruid van Yeshua anders? Wat ons anders maak is dat Abba Vader het vir ons 'n duidelike protokol en instruksie gegee van hoe om hom te nader. Jy sien alle paaie lei nie na die hemel toe nie. Nee, daar is 'n nou pad wat lei na die hemel toe. So hoe kan ek Abba Vader nader in intimiteit? Daar is net een manier. Yeshua sê in Johannes 14 vers 6, Yeshua is ons hoëpriester. Hy het die prys betaal en daarna gaan ons verder kyk in die week. Maar Yeshua sê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid in die lewe, en niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie. Yeshua is ons hoëpriester. Daarom moet ons gaan kyk, hierdie prentjie wat Vader vir die hoëpriester, vir Moses sê, vir die hoëpriester, hy sê vir Moses om vir die hoëpriester Aaron te sê, hoe om hom te nader, is alles 'n rigtingwyser na ons hoëpriester, Yeshua. En daarna gaan ons verder kyk in die week. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, skepper van my hart, Vader, ek loof en ek prys U. Abba, dankie vir U woord. Dankie vir Yeshua wat ons hoë priester is. Dankie vir die pryse wat betaal is. Vader,
Ek wil nie sê, U ken my hart nie, U ken alles, maar ek wil Vader, ek wil U kom vra soos David, deurgrond my hart, toets my en kyk of daar enige berou in my is. Vader, ek wil terugkeer na U wee, U woord, net U waarheid vir my lewe. Kom leer my net U waarheid. Vader, vat die blinddoek, vat die skerms weg en leer ons net U waarheid. Dankie vir ons hoëpriester, wat vir ons intree, wat vir ons versoening doen. Kom leer ons meer en meer van U waarheid, net U waarheid, asseblief Abba. Ek bid dit alles in Yeshua Messias se naam, die Seun van Yahweh. Amen. Shalom.